Baie baie welkom hierso by 'n baie lekker episode van In en Om Tuinroete. Saam met my in die kar is twee jonge dames wat ek nie aan julle gaan voorstel nou al nie, want ons gaan hulle net nou aan julle voorstel. Maar ons is op pad na Jubilee Creek hierso bo in die berge naby Knysna. En ja, daar is goudstories en allerlei dinge. Ons sal wel daarby uitkom, maar dis vakansietyd, so julle net gaan wys hoe lyk dit. Dis 'n baie lekker staproete om te doen. In totaal omtrent so 3.5 met 'n kilometer met 'n heerlike piknikspot en goeders. So, waar verwag ons? Kom ons gaan stap om. Kom ons wys julle 'n bietjie rond daarso en dan stel ek julle voor aan al die fab mense wat saam met ons kom. Heinz hulle is in die kar agter ons, sal julle aan hulle ook voorstel. Hierdie gaan 'n lekker stappie wees. Nou ja, toe kom, let's go. Break it down. Net buitekant Rheenendal. Wanneer jy by Totties restaurant verbygekom het, ek is nou nie heeltemal seker wat noem jy dit nie, is daar dan nou die afdraai wat hier na die myne toe gaan kom. Die myne, ek verwys na die myne want dit was so 'n bietjie van 'n goudmyn storie hierso, maar dis deel van die Garden Route National Park. En julle kan sien hierso agter my. Nou ons het nou net hierso betaal. Hulle het kaartfasiliteite, very very nice. Ek dink ek het vir 3 mense betaal en was omtrent so R185 gewees en goed. So dis nie baie duur vir Suid-Afrikaners nie. En soos julle kan sien, hier's 'n paar mense hierso vandag, including ons. En nou wat gebeur is, na hierdie hek ry ons nou nog 'n hele end tot diep in die woud. En dan stop ons by 'n piknikarea wat verskriklik lekker is. Hierdie is die gang wat nou saam met ons Jubilee Creek gaan stap en ek gaan hulle nie nou voorstel nie. Ek sal hulle so een vir een aan julle almal voorstel. Wat ek wel vir julle kan sê is, dit is regtig 'n beautiful dag om hier in die woud te wees. Hierdie is nou regtig inheemse Knysna woude en is regtig baie mooi. En daar is die stroompie. Hy is goud, jy's reg. So ja, maar hier van die dames tot die manne, ons gaan nou stap. Kom stap saam. Hoera. Dit is vir my baie baie duidelik dat sommige mense hier in die groep het ook saam met my summer camp gedoen, want daar is sopas 'n roll call gedoen, maar ons is net 6. Ek het 'n roll call op my maag. Hoor hier, so waar verwag ons? Kom ons loop stap. Ja, nou ja, toe, hier gaan ons. Hulle almal wil daai kant toe piek, maar ons gaan hierdie kant toe. Right, hierdie is die piknikarea wat baie baie nice is en hier kom die goue stroompie natuurlik verby. As ons nou maar net 'n visstok gebring het, kon ons dalk gekyk het of ons nie 'n visie kan vang nie, maar kyk net daar. So ek het daarom nou al hierdie roete gestap. Ek het hom die vorige keer saam met Travel Bug Rose gestap. En dit was vir my 'n verskriklike lekker, gemaklike roete. Maar die woude en goed is net fenomenaal. Ek meen, ek sal nou vir julle baie wys van dit en so aan. Vir hierdie lot is dit hulle eerste keer, so dis hoekom hulle sommer daai kant toe gestap het, maar eintlik moet ons hierdie kant toe stap. Maar ja, ons gaan nou so teen die stroompie opstap al die pad tot by 'n baie klein watervalletjie. Maar op pad soontoe is daar nou so 'n paar mynskagte waar ons gaan stop. Ek wil aan julle die twee dames wat saam met my gery het vanoggend voorstel. Die eerste een, Johanna. En die tweede een, Elise. En met haar gaan ons nou kuier, want daar's rede hoekom ek hulle twee saam met ons op hierdie trip gebring het. Het jy geskrik? Ja, ek het hom nie eens gesien nie. Jy seker hom doodgeloop het. Waar is hy nou? Gat hy. Jy sê wat? As 'n oprol moet jy hom lek. Jy sien net is goed vir jou. Jy's in versekering, né? Okay, kom ons gaan. Elise, baie welkom saam met ons op hierdie roete. Baie dankie dat ek hier Maak hierdie klomp jou nie bang nie? Nee, wat ek dink vir nou is ons nog alright. Elise, vertel vir my gou-gou, wie is jy? Ja, ek is Elise Du Plessis. Ek is 19 jaar oud, model van George, baie sportief. Ek is mal oor sport. Ek speel hokkie, provinsiale hokkie vir Eden en ek doen road and trail running. Geniet dit. So hierdie is vir my lekker, behalwe vir die paar wurms wat oor die pad gekom het. Okay, so ek gaan julle nou 'n rede gee hoekom ek met hierdie girl gesels en hoekom sy al hierdie goeters noem. Jy's ook in modelwerk in. Ja, ek is. Maar oor so rukkie van nou af gaan jy aan 'n baie belangrike kompetisie deelneem. Ja, dis reg. Wat is daai kompetisie? Miss Global South Africa. En as jy deurkom, wat beteken jy wen, dan gaan jy? Dan volgende jaar Februarie wag Thailand, so dan is dit internasionale stage wat dan Miss Global International Klink is. Klink vir my asof dit 'n bietjie van 'n Thai storie is vir jou. Ek love it. Dit kan stresvol raak, definitief. Daar's baie wat aangaan behind the scenes wat mense nie sien nie. Maar ek geniet dit. Dit is vir my baie lekker. Okay. Ons is besig om met hierdie jonge dame te gesels om haar 'n aanbieder te maak. Sê vir my 'n bietjie, hoe voel jy oor daai gedagte? Ek is baie opgewonde. Ek dink daar's so baie interessante goed wat kan gebeur en ek is baie, ek love enige nuwe avontuur. So baie welkom op die span. Dankie. Ek gaan sien hoe baie ek haar kan in die veld injaag om vir ons lekker stories en goeters te bring. Ek sien verskriklik baie daarna uit. So baie welkom. Baie dankie. En goed, so ja, maar ek dink dis tyd dat ons aangaan want ja, ons het nog so eentjie om te gaan voordat ons by die goudmyn skagte uitkom. Ek gaan laat sy in een van hulle inkruip. Ek stuur jou saam met my. Nee, ons kyk of daar 'n paar vlermuise is en goed. Ons het nou klaar vir Elise aan julle voorstel. Hierdie is Dandrey. Seker of kan Christopher wees. Jy sien, dit is nou waar die moeilikheid inkom want hulle is tweeling. Hulle wil ek graag gebruik om canyoning, en dit is Heinz daai net vir in geval julle gewonder het. Ek wil hulle gebruik om al die avontuurgoeders te gaan doen en stad so. Maar ek ken hulle nou al vir 'n redelike rukkie en ek besef, oh my word, kyk net daar. En dan natuurlik, vertel vir ons wie is Jono? So Jono is my skoonpa. Alright. Hy en Heinz het actually saam skool gegaan. Hulle was in universiteit saam gewees. Ons het letterlik mense van alle ouderdomsgroepe hier vandag. Jongste is 19, ons is nie die oudste nie. Ons net die jongste is 19. 25 is die oudste. 25,5. Yes. Okay, kom ons stap verder. 'n Klompie jare gelede, soos in honderde, toe het die manne hierbo goud ontdek. En hulle het begin om so stadig maar seker die plek te ontgin langs die rivier langs en hulle het gate gegrawe, skagte, en dis waar ons nou op pad is. Ek weet, hier kom ons by 'n baie groot ou boom. Sjoe. Trek die boom, trek die boom. Kyk of jy hom kan omsingel. Ja. Nee, wat julle verneek. Wow. Tree huggers. I love nature. Kyk mooi. Lees die bordjies. Jubilee Creek is waar ons vandaan kom. 1.7 km en die swemgat is hierdie kant toe. Sien? Ek dink ons gaan soontoe. Let's go. Nee, dis okay. Okay. Sorry, dankie. Hier kom so. Ooh, dis lekker koelie binne. Maar ek dink my vleis is nie op sy sterkste nie. Ek kort nog eers. Kan jy sien? Okay, maar ek dink ons is redelik oortuig daarvan dat hierdie een is diep en ordentlik gedoen. So ek dink ons het onsself bewys. Kom ons draai terug. Ek gaan na die einde toe. Dit stop net hier voor. Ah, is dit? Ja. Kyk net vir gate af onder toe. Oh, wow. Dis maar die ding is net 'n suggestion. Ons het ten minste op video. Ek wonder hoe diep is die goed. O, dit is net 'n stukkie. Ek wonder hoe diep is die goed. Okay, nee, kom ons vind dit nie uit nie, hoor. Kyk, ek moet sê dis verskriklik lekker koel hier binnekant. Maar ons kan hier vir Heinz hulle weggekruip het. Dis baie baie cool en ek wil net graag vir julle sê, ek dink die sign wat sê no entry is wat was die sign van no entry? Lê daar so. Maar hy is nie meer werkend nie, so hulle moet hom dalk net doen. Dit was actually baie cool geweest. Hierdie is 'n hike wat die moeite werd is by Sandpark. Okay, so we've come to the end. This is the end. En dit was baie lekker en hier voor is die swemgat. Almal is nou kwaad vir my want ek het vergeet om vir hulle te sê dat hulle kan swem hierso. Die manne natuurlik het nie 'n probleem om te swem nie. Die dames aan die ander kant het besluit hulle gaan met hulle tone in die water sit. Sy. Okay. Hoorie, is julle seker daar is nie krokkenosters in nie? Sien nou die tyd om te vra nie. Yes, baie dankie dat julle saam met ons gestap het tot hier. As julle dit ook wil doen, kom gerus hierso by Rheenendal, by Sandparke, same time, same place, Milkwood. Dis was Milkwood, nee, Millwood. Wat was dit gewees? Okay, maar hier is goud en allerlei goeders hierso. Was, is. So ons sien julle in die volgende een. Cheers.